Aan allemaal wat inluister vanochtend, hartelijke woord van welkom. En mijn gebed is dat God ons ten spijt van die manier hoe ons vanochtend saamkom, nog steeds in die geloof zal laat groeien en ook zal vertroos deur die prediking van die woord vanochtend. Dit is een bijzondere hartseer dag in die opzicht dat ik vanochtend in een leeg kerkgebouw staan en preek. Jouw stoel is leeg vanochtend hier voor mij en dit is niet hoe dit moet wees nie. Dit is abnormaal. En die hartseer daarvan is, terwijl ik hier in een leeg kerkgebouw staan en preek, is daar mensen wat gymnasiums volmaak, casino's volmaak, restaurante volmaak, om nie eers te praat van die winkelcentrums wat oorvol is in hierdie tyd van die jaar nie. Dit wil voorkom asof die samenkomstpunt vir gelowiges deur hierdie laaste inperkingsregulasies doelbewus uitgesonder is as sondebok vir die verspreiding van die tweede golf. Maar ten spyte van 'n regering wat inkonsekwente regulasies toepas, wat hulle ware klere wys met betrekking tot hulle ongeloof, is Godse woord ver bo dit verhewe. Die verkondiging van Godse woord kan nie gekeer word nie, en dit is daarom my gebed dat jy wat vanochtend inluister na hierdie uitsending waarlik, dat die woord jou sal aanraak, en dat jy ook deur jou lewe sal wys dat jy in Jesus Christus vrug dra. Voordat ons dan saam lees uit Godse woord, kom ons word vir 'n oomblik stil. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde geskaap het en trou bly tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan God loof vanoggend deur saam te sing Psalm 48 vers 1. Kom ons sing Psalm 48 vers 1 en daarna bid ons saam. Ons Vader wat troon in die hoogste hemele, ons dank en ons loof en ons prys U, dat U woord nie onverrigte sake na U sal terugkeer nie, en dat ons kan vashou aan die blydskap en die blye evangelie van ons Here Jesus Christus. Hy wat sonde in ons plek geword het, hy wat dienskneg geword het en onder ons kom woon het, sodat hy vir ons na sy menslike natuur kon sterf, en dat sy bloed aan die kruis op Golgotha vir ons die enigste genoegsame en volmaakte offer kon wees, waardeur ons nou die ewige verlossing kan beerwe. En dan, Vader, is ons dankbaar. Ons is baie dankbaar dat ons 'n verlosser het, wie sy naam is Jesus Christus, die verlosser, maar ook die Messias, die een wat moes kom, soos die Ou Testament het geprofeteer het. Vader, ons dankie dat ten spyte van 'n inperking U woord nie gekeer kan word nie. En dat ons nog steeds ander middele kan gebruik om vanoggend mekaar te troos en mekaar te mag bemoedig
in 'n besonder uitdagende jaar wat ons binne gegaan het, vra ons Vader dat U ons genadig sal wees. Ons gemeente, in besonder ons geestelike huisgesin hier, maar ook oor die wêreld heen. Elke gelowige wat sy oë besig is om oop te gaan en te sien dat ons nie van die wêreld is nie. Ons dankie dat ons maar bywoners is. Ons dankie dat ons vreemdelinge is vir hierdie wêreld. Want ons weet die wêreld is ons woning nie. Ons is op pad na 'n koninkryk wat nie deur mensehande gebou is nie, maar 'n ewige koninkryk waarin ons Here Jesus Christus alles en almal sal wees. Daarom is ons gebed ook vanoggend dat U met elkeen sal wees wat vir hulp en vir krag na U opkyk. Almal wat in besonder moedeloos geword het, almal wat siek is en almal wat eensaam is, almal wat depressief is en mense wat nie meer hoop sien vir die dag van môre nie. Wil U ons troos met die volmaakte trooster wat ons Here Jesus Christus vir ons hier gelos het, om die Heilige Gees wat ons in alles sal rig en sal lei. Waar ons nou U woord gaan oopmaak, maak dit stil in ons Vader. Spreek, want U gehoorsame kinders luister. Dit bid ons en dit vra ons in die naam van ons enigste Hoëpriester, ons profeet en ons koning, ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Ons gaan saam lees uit God se woord uit Jeremia 18. Jeremia 18, ons gaan net die eerste 6 verse daarvan saam lees. Al 6 hierdie verse dien dan ook vir ons as kerngedeelte. Die opskrif van hierdie gedeelte is die werk van die pottebakker. Die woord van die Here het tot Jeremia gekom. Maak jou klaar en gaan af na die huis van die pottebakker. En daar sal ek jou my woorde laat hoor. Toe het ek afgegaan na die huis van die pottebakker en hy was juist besig om 'n stuk werk op die skuiwe te maak. En die voorwerp wat besig was om hy om te maak het misluk. So dit gegaan met die klei in die hand van die pottebakker. Maar hy het daaruit weer 'n ander voorwerp gemaak, soos dit in die oë van die pottebakker reg was om te maak. Toe die woord van die Here tot my gekom en gesê, sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel. Ons lees net tot sover. Soos ek reeds gesê het, ons hele gedeelte, hierdie 6 verse dien vir ons as 'n kerngedeelte en die tema vir hierdie prediking vandag is om God te aanbid wat spesialiseer daarin om nuut te begin, 'n nuwe begin te maak. Geliefde gemeente van Jesus Christus, almal wat inluister, daar kom 'n bepaalde punt en stadium in elke mens se lewe waar jy sit en wonder. Jy sit en wonder oor situasies wat jy dalk anders kon hanteer. Tyd wat dalk teruggedraai kon word om dinge reg te maak. Of as jy by 'n kruispunt in jou lewe gekom het, dalk 'n ander besluit wat jy kon neem om jou lewe anders te beïnvloed. Die lewe werk egter nie so in praktyk nie. Dit is baie keer onmoontlik om terug te gaan en 'n situasie anders te benader. Maar die wonderlike troos van hierdie gedeelte is dat ons 'n God dien wat spesialiseer daarin om 'n nuwe begin met elkeen van ons te maak. Eerder as om in die verlede vasgevang te wees oor die wat as, wat moontlik kon gebeur, wil God vandag vir jou sê dat hy met jou 'n nuwe begin in hierdie nuwe lewensjaar wil maak. En God gebruik dan 'n kragtige gelykenis deur die profeet Jeremia om jou vandag te leer. Jeremia moes God se kinders waarsku dat sy oordeel op pad is, dat as hulle self nie bekeer van hulle verkeerde manier en van hulle verkeerde lewens nie, dat God hulle in sy verbondsoordeel sou kom besoek. Israel wil egter nie luister nie na Jeremia se woorde nie, en daarom waarsku God nou met 'n praktiese gelykenis. Hy gee vir Jeremia die opdrag in vers 2. Gaan jy af na die huis van die pottebakker toe en gaan kyk wat maak hy.
om een pottebakker te gewees het in daardie tyd was een belangrike en een noodzakelijke werk. Mense het kleipotte vir verskillende dinge gebruik, vooral om vloeistoffe in te stoor. En toe Jeremia daar aankom, was die pottebakker juist bezig met een stuk werk. Dit moes fascinerend gewees het om een pottebakker, een meester, met een stuk klei in sy hande te sien werk. En dan sê hy in vers 3, dat die pottebakker letterlijk by sy twee plat klippe gesit het. Een groot klip aan die onderkant en een kleiner klip aan die bokant met een as in die middel. En dan is die groter klip die voete gebruik om die groter klip te draai op die as, zodat die kleiner klip dan uiteindelijk vinniger kon draai. En daarop is die klei neergesit en dan het die pottebakker sy hande in een skottel water gedruk en dan het hy sy duime gevat. En soos hierdie wiel gedraai het, het hy dan met sy duime die prachtigste voorwerpe op daardie twee platklippe gemaak. Dit alles hou Jeremia nou dop. Maar ewe skielik loop iets verkeerd. Hierdie bol klei waarmee die pottebakker bezig was, het ewe skielik platgeval en misluk. Die Hebreëse woord vir misluk dra die gedagte, en dit is belangrik dat ons dit onthou, dra die gedagte dat die pottebakker een spesifieke vorm in gedagte gehad het vir hierdie klei, maar dat hierdie klei totaal en al anders uitgedraai het as wat die pottebakker gedink het. Die klei kon te min vog gehad het, die klei kon te veel vog gehad het, die klei kon klein klippies ingehad het wat het moeilik gemaakt het om mee te werk, wat ook al die moontlikheid was. Die logiese ding vir die pottebakker sou toch wees om die klei weg te gooi, om te sê, hierdie bol klei is, kan nie meer gewerk word nie. Hierdie bol klei hoort op die ashoop en het dan daar te gaan wegsmijt het. Inteendeel, klei in daardie tyd in sy onverwerkte vorm was waardeloos. Maar dan sien Jeremia die ontzaglike geduld van die pottebakker, dat hy weer dieselfde klei neem en 'n ander voorwerp daaruit maak, wat geskik is vir die diens van die pottebakker. Jeremia kon seker op 'n stadium gedink het, wat wil God my hier leer? Dan tref God se woorde om baie hard in vers 6. As hy sê, sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos die klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, huis van Israel. Ewe skielik kry hierdie beeld toepassing in jou lewe. Want die woord wat vir die pottebakker gebruik word, is dieselfde werkwoord wat gebruik word om te skep. Dit word direk in verband gebring met God se skepingswerk. Dit verwys na Genesis 2 vers 7 waar daar staan en die Here God het die mens formeer uit die stof van die aarde. Hierdie stof kan beter vertaal word met die klei van die aarde. En dit is precies wat Jesaja getuig in hoofstuk 64 vers 8. Maar nou Here, U is ons Vader, ons is die klei, U is ons formeerder en ons almal is die werk van U hande. Omdat God ons letterlik uit die klei van die aarde gemaak het, is die beeld van die pottebakker met die klei vir Jeremia nie so vreemd en onbekend nie. God probeer Juda waarsku teenoor hierdie aankomende ballingskap, dat hy die Babyloniërs wil gebruik om Jerusalem in te val en hulle weg te voer. Hulle staan op die punt van Godse verbondswraak as gevolg van hulle ongehoorsaamheid. Die huis van Israel, die gelowiges, is in Godse oë misvormd. Hy het een vorm in gedagte gehad, maar Israel het totaal en al anders uitgedraai. Hulle roep na 'n geestelike oorbegin, 'n nuwe begin. Hulle lewens is nie dit wat God wil hê dit moet wees nie. Nee, die ander volke se gode, die ander volke se kulture en die ander volke se manier van lewe het vir Israel die gelowiges so belangrik geword dat hulle die God wat hulle uit die klei van die aarde geskape het, vergeet het. Maar ongelukkig wou die klei nie saamwerk met die hemelse pottebakker
met hulle oor begin nie. Hulle moes hervorm en dit is 'n pynlike proses. Dit kos dat Jerusalem vernietig word, dit kos dat die mense in ballingskap gaan, dit kos dat die Babyloniërs deur die hemelse pottebakker gebruik word om sy klei weer te vorm, met hulle oor te begin, sodat hulle dekades later 'n klein oorblyfseltjie uit Babylonië terugkom na Jerusalem om dit te herbou. Hierdie beeld is baie nader aan jou lewe as wat jy dink. Om te dink dat die hemelse pottebakker die mens perfek geskaap het, volmaak, sonder sonde uit die klei van die aarde. En dat ons deur die sonde onbruikbare klei geword het vir die pottebakker en hy al die reg het om gefrustreerd te raak met ons en ons op die ashope van die lewe te gaan wegsmyt. Maar wonder bo wonder doen hy dit nie. Die Hebreëse verhaallyn wat Jeremia hier skets is een van 'n pottebakker met baie geduld. Hy het 'n plan en 'n doel met jou lewe. En dit sê hy ook vir Jeremia 29 vers 11, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van rede en nie onheil nie, om vir julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Soos jy nou daar sit en luister na hierdie uitsending, hou God jou persoonlik in sy hande as sy klei vas, gereed om jou te vorm dit wat jy moet wees. En al lyk dit of jy as kleipot uit mekaar uit wil breek deur die swaar kry en deur die hartseer en deur die verbitterheid en die teleurstelling en die siekte van hierdie ou lewe, hou God nie vir een oomblik op om jou te hervorm nie. Paulus sê dit mooi in Filippense 1 vers 6, omdat ek juis vertrou dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot die dag van Jesus Christus. So verwerp God ons nooit as ons misluk nie. Inteendeel, soos die pottebakker vat hy ons rustig en kalm en dan begin hy nuut oor met ons, want hy is die God wat in genade en in geduld met ons wil oorbegin. Hy is die God wat nuwe geestelike lewe gee as ons onsself as klei in sy pottebakker hande onderwerp. Die feit dat God ons met die beeld van klei vergelyk, beteken dat hy presies weet wie en wat ons in onsself is. Ons is breekbaar, ons kraak maklik, ons verander vinnig van vorm wat God beplan het. En dan moet ons terug na die vormingsklip van die pottebakker gaan. En daardie proses, soos ons reeds gesê het, is pynlik. Die manier hoe God in jou lewe werk, veroorsaak baie keer ongemak. Dit veroorsaak beproeving, maar alles ter wille van jou beswil, sodat jy die voorwerp kan word wat God in gedagte het. Sondag 10 van die Heidelbergse Katekismus sê dit duidelik, dat lower en gras, reën en droogte, vrugbare en onvrugbare jare, voedsel en drank, gesondheid en siekte, rykdom en armoede en alles ons nie per toeval nie, maar uit God se vaderhand toekom. God se vormingshande in jou lewe is daarop uit, nie om jou te vernietig nie, maar om jou te bou en jou te herstel. Hy neem in ag wie jy is. Hy het nie silwer en goud nodig om in jou lewe te werk nie. Hy vra net klei. 'n Moordenaar soos Moses word in God se pottebakkerhande 'n bevryder. 'n Dromer soos Josef word die onderhoof van Egipte. 'n Gevangene soos Daniël word 'n gebedsreus. 'n Skaapwagter seentjie soos Dawid word 'n koning. 'n Kind soos Jeremia word 'n profeet. 'n Visserman soos Petrus word 'n apostel, 'n tollenaar soos Saggeus word 'n navolger. Maar dit vra ook gehoorsaamheid. In die praktyk het dit so gewerk dat hoe langer die klei uit die pottebakker se hande bly, hoe moeiliker het dit geword om met daardie spesifieke klei te werk. Hoe harder moes die pottebakker sy duime gebruik om die klei te vorm soos hy dit wil hê.
dan kan ons niet teenoor God verbitter raak als hij ons wil vorm, maar ons als klei die heel tyd misluk nie. Hy in een ander vorm als wat hij in gedachten gehad het nie. Romeine 9 vers 20 tot 21 stel voor ons die waarschuwing, maar toch, o mens, wie is jij wat die in God antwoord? Die maaksel kan toch niet meer vir die maker sê, waarom het u my so gemaakt nie? Of die pottebakker niet oor die klei om uit diezelfde klomp die een voorwerp tot eer en die ander voorwerp tot oneer te maken. Uiteindelijk vorm hierdie beeld van die pottebakker een duidelijke skriflijn en gaan dit profetisch in vervulling in Matteus, als hij voor ons die detail gee oor wat met die geld gebeur het, wat Judas Iskariot gekry het, toe hy Jezus Christus verraai het. Hy 30 silver muntstukke gekry, maar na Jezus het dood het Judas berou gekry, en voordat hy homself gaan ophang, het hy hierdie 30 silver muntstukke gevat, en hy het in die tempel gaan teruggooi vir die owerstes, die skrifgeleerdes en die fariseers. En dan lees ons in Matteus 27 vers 7, en nadat hulle, die jode, saam raad gehou het, het hulle die stuk grond van die pottebakker daarmee gekoop, as 'n begrafplaas vir vreemdelinge. Daarom is die stuk grond genoem bloedgrond, tot vandag toe. Toe is vervul wat gesprek is deur Jeremia, die profeet. Aangrypend om te dink dat die geldwaarde van Jezus Christus se dood die grond van die pottebakker koop en dat hierdie profesie ook so uiteindelik kragtig in vervulling gaan in Jezus Christus se kruisdood. Want deur die kruisdood en die opstanding word nie net vir my en vir jou bloedgrond gekoop nie, maar ook verblyfreg in Godse ewige woning. En so troos die beeld van die pottebakker ons tot vandag toe in 'n onseker jaar wat ons ingegaan het, waar ons ook van een ding doodseker kan wees. God hou jou as sy klei elke oomblik van elke dag in sy hande. Hy is elke oomblik van elke dag besig met jou om aan jou te werk en jou te vorm om uiteindelik te word dit wat jij in Jezus Christus is. Efesiërs 2 vers 10. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jezus tot goeie werke, wat God voorbereid het, sodat ons daarin kan wandel. Waarlik, hy die hemelse pottebakker, ek die klei. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons dank en ons loof en ons prijs u vir die woord. Ons dank u dat die woord so krachtig is en ons so troos. Ons wat vandag moedeloos by ons huise sit, ons wat nie mooi weet wat hoe om sin te maak van dit wat op hierdie oomblik in die wêreld aan die gang is nie, kan alleenlik maar net aan u vashou. Want u woord maak sin. U woord is volmaak. U woord is uiteindelik ook ons Here Jezus Christus self, deur wie alles tot stand gekom het. Dankie dat u woord vandag so duidelik en so kragtig gespreek het. Ons bid Vader dat u ook deur hierdie woord sal gee dat ons gewillige klei in 'n dankbaarheidslewe sal wees in u hande, sodat u ons kan vorm dit wat ons reeds in ons Here Jezus Christus is. Verhoor ons wanneer ons al hierdie dinge van u vra, in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Ons gaan saam sing uit Psalm 40. Psalm 40, die vierde vers, gaan ons God mee loof en aan in lijn met die skriflesing van vandag, sing ons Psalm 40 vers 4, en daarna ontvang ons God se seën. Nie net op vandag nie, maar ook in hierdie week wat ons ingegaan het. Thank you.
Geliefdes, ontvang God se seën en gaan leef vanuit sy vrede. Die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met Aaron en sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel seën deur vir hulle te sê. Die Here sal jou seën en hy sal jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal aan jou vrede gee. Amen.